Ek wil gou vir jou vraag vra. Kan jy onthou toe jy nog jonk was, jy gewens het, jy gedroom het om 'n groot mens te word? Jy het die jare so afgetel met verjaarsdae en toe jy by 21 jaar ouderdom kom en jy daai jou mens het altyd vir jou so sleutel gegee, nou en nou is jy 'n groot mens. Baie van ons kinders wens om groot te wees. Maar nou sê hier as groot mens. Die opwinding en die lewenslus is by die deur uit. Want die eise, die verwagtinge, die verantwoordelikheid wat daar van 'n groot mens, ek wil dit aan aanhalingstekens sit, verwag word, is partykeer so oorweldigend. Dit vat al jou lewe uit jou uit en dit is partykeer so moeilik om die laste van die wêreld te dra. Want dan wens jy dat jy maar nog kind kon gewees het sonder daai verantwoordelikhede daar in die skool en jy kos kry en jy sag geld kry en nie waar jy vandaan het kom nie. Maar hoor hierso, Jesus nooi ons in Matteus 18 vers 4 om weer soos 'n kind te wees. En hy het 'n kind daar by hom gehad en toe hy 'n kind by hom gehad het, sê hy die volgende in Matteus 18 vers 4. Daarom is elkeen wat so nederig soos hierdie kindjie word, die belangrikste in God se koninkryk. Hoekom? Jy sien, kinders is waagmoedig, onskuldig, verloofig, leeggierig, nuuskierig en avontuurlustig. Elke dag sit die lewe in groot sak vol nuwe opwindende uitdagings voor hulle. Hulle lewensdeur neer en hulle sien uit daarna en hulle vat dit met oop arms en hulle hardloop af weer. Maar ons is groot mense. Daarteen is egter al so voorspelbaar vervelig wat kan kom. Ons avontuurlustigheid en lewenslus is lankal reeds deur die harde groot mens wêreld en rondom ons gesteel. Ons lewenslus het geuit geraak. Baie mense sien jy hoe hulle die lewe op hulle gesigte dra. Hulle is nie meer lus vir die lewe nie. Maar kom ons neem vandag Jesus se uitnodiging aan. Ernstig op om weer kind te wees. Onthou, hy sê ook dat die koninkryk van God aan sulkes behoort, soos 'n kind. So ons het 'n uitdaging om weer soos 'n kind te wees, om weer avontuurlustig te wees, op opwindend te wees, om uit te sien wat God vir ons gaan gee. Die Gees se nuutmakende werk wil ons juis kleiner en minder vol van onsself wil maak, sodat ons weer kan ontvang van God af. Want hoe minder ek van myself is, hoe meer kan God in my wees. Deur my wees. Hy wil ons kinderlik laat byvoeg ons hemelse Vader as ons enigste Heer. Want baie keer die eise en al die verwagtinge van 'n groot mens wêreld veroorsaak dat ons alle ander afgode in ons lewens het. Alle ander goed wat ons belangrik ag. En is tyd dat ons daai moet leegmaak en meer vol word van God se goed in ons lewens, soos 'n kind se verwagting. Die Gees maak ons ook lief vir God en lojaal aan hom. Hy dryf ons keer op keer in ons Vader se oop arms, soos 'n kind. Wanneer jy jou pa sien en wil jy na hom toe gaan en jy wil op sy skoot sit. Jy wil hom omhels. Jy soek sy aandag. Dis 'n diep fontein van liefde wat gedurig in ons opborrel en oorvloei in nederige, liefdevolle band met God. En dit is hoekom God wil hê ons met die houding van 'n kind inneem, sodat ons werklik waar met hom sal connect en by hom sal sit soos 'n kind en sal inneem en sal absorbeer. Maar baie keer groot mense dink hulle weet alles en is alles. Laat ons weer kinders word. Laat ons weer God innooi in ons hart, deel maak van ons lewens. Ek wil jou nooi, as die lewe jou so besig hou as 'n groot mens, raak weer stil, raak weer kind, raak weer avontuurlustig, wees weer soekend,
sodat God weer jou kan vul, sodat hy weer alles in jou lewe kan word. Dis juist in hierdie tyd wat ons inbeweeg na Paasnaweek toe, dat ons werklik waar minder van onsself sal wees en meer van Christus in ons lewe sal ervaar en weer die boodskap, die story van die kruis in ons lewens 'n realiteit en 'n kragtige werking in ons lewens innooi. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die liefde. Baie dankie, Here, dat U ons nooi, so kind, om al die groot mens goed te los. Laat ons weer wees soos 'n kind en op ons probeer groot mense wees en so ernstig die lewe aanvat. Mag ons dit wat God vir ons in store het, sal ontvang soos 'n kind dit ontvang. Ons dankie daarvoor in Jesus naam.